Arnold, welkom. Dit is so groot voorreg. En ek sê dit nie heuning om die mond te smeer nie, maar jy weet, ek speel hierdie podcast game nou al vir 7 jaar. En ek sê vir my pelle en almal, ek kan nie onthou dat ek al so excited was om met 'n ou te gesels nie. So verskriklik dankie dat jy is. Dit is 'n groot voorreg. Fantasties, baie dankie, Jacques. Ek's bevoorreg om hier te wees. Ja. Maar jy sê net so vinnig, jy was baie, behalwe nou vir Ludik, en ons gaan later 'n bietjie vir Ludik unpack. Jy was baie lank lank in hierdie kant. Ja, nee, baie. Ek's 30 jaar terug hier weg en 4 jaar terug het ek spesifiek gekom om Griekwastad te doen. Ek's gevra om terug te kom om Griekwastad te doen. En dis toe nou die eerste keer wat ek hier werk in Suid-Afrika aan 'n lang ruk, en toe daarna het ek net gesê, "That's it, ek wil dit doen eenmal 'n jaar." Dis die plan. Jy weet, dis die droom. En van toe af werk dit nog so ver uit. COVID was nou daar, maar intussen het ek teruggekom en Silverton Siege gedoen vir Mandla Dube en toe Ludik. En ek het nou net klaar gemaak aan my eerste kykNET reeks. Dis wat jy in die Kaap, nee? In die Kaap, ja, ding met die naam van Plan B. So ver werk die plan nog uit, die A-plan, which is om elke jaar hierso te kom werk vir 3, 4 maande in spesifiek in Afrikaans, en dan is die tweede keuse, as ek nie kan Afrikaans praat nie, sal ek Engels praat. As jy Maar solank ek 'n Suid-Afrikaner is. Ek wil nie 'n Rus of 'n Pool of 'n Duitser of iets wees nie. Ek sal 'n boer speel wat Engels praat. Was hy. Hoorie, maar daai is vir my, soos ek sê, ek vir jou genoem met ons wat, soos ek sê, 14 jaar in die buiteland was en ek het hierdie honger vir my mense, my taal, my kultuur het net te erg geraak. So ek weet hoe jy voel. Wat het daai tipping point veroorsaak? Waar het jy gekom waar jy gesê het, luister, ek het nou nodig om elke jaar, ek wil sê, swaalkie te speel? Yes. Kyk, ek's gebaseer in Los Angeles in Santa Monica en werk word gewoonlik gehuur daar deur Hollywood en dan gaan skiet jy enige plek in die wêreld. Jy werk eintlik baie min in Hollywood self. Jy word daar gehuur, maar dan gaan skiet jy in Kanada. Ek sê soos HQ, movie HQ. Ja. Want dit is goedkoper. Dit is net eenvoudig goedkoper. Dit is 30% duurder om in Los Angeles te skiet as enige ander plek. Pragtig. Ja. En ek het lekker daar gebly deur al die jare en lekker gewerk en so aan en my ding daar gedoen. Maar omtrent 6, 7 jaar terug, toe ek hier op vakansie toe kom, sien ek my ma en suster en toe praat ek en Nadia, my suster, toe sê sy, weet, wat wil ek nou nog doen en wat is daar enig iets spesifieks wat sy mee kan help om aan hierdie kant aan die gang te kry, as daar iets is wat ek hier wil doen, soos 'n toneelstuk of wat ook al. En toe sê ek van, man, ek wil eintlik net in Afrikaans werk so 2, 3 maande 'n jaar vir die res van my lewe. Ek gee nie meer om as ek ooit weer 'n Hollywood movie doen. Toe sê sy, nee man, is jy ernstig? So sê ek, ja. En sy sê, alright, wel, kom ons bemagtig dit. En toe organise sy vir my 'n onderhoud, ek dink dit was in Sari tydskrif gewees, waarin ek spesifiek sê, weet, ek wil graag terugkom Suid-Afrika toe en werk in Afrikaans. Dit was nou toe jou amptelike afkondiging. Ja, my soort van dit was soort van die masterplan, want sy is 'n ou reklamepersoon en sy ken tydskrifte en so en sy sê, will spread the word, jy weet. Want toe ken ek nou nie meer baie mense nog van die bedryf hierso. En lo and behold, Tim Theron van Scene 23 lees toe daai artikel of iemand gee dit vir hom en hulle wou net op daai stadium begin cast het vir Griekwastad, die film. En hulle besluit toe om my die rol te offer en toe lees ek die skrip en dit is wonderlik geweest en Tertius Kap teks en toe sê ek onmiddellik ja en 2, 3 maande later toe sit ek hier. En toe werk ek in Afrikaans daar in Hopefield in die Kaap. En dit was 'n amazing ondervinding en natuurlik het die film aangegaan om die SAFTA te wen vir beste film. Wat 'n amazing ding is, want jy weet, die SAFTAs is nie dis nie 'n Afrikaanse toekenning nie, dis 'n Suid-Afrikaanse, South African Film and Television Awards. So almal stem vir die beste film. Die hele panel stem vir die beste film en daar's maar 'n minderheid Afrikaans sprekendes op daai panel. En wragtig, toe wen hierdie klein filmpie van ons die SAFTA for best feature. Maar dit het nie daaroor gegaan vir my nie. Die feit dit was net so lekker. Dit is 'n bonus. Dit was 'n bonus om Ja, dit was 'n bonus om nou met hierdie klein filmpie wat almal uitstof. Dit was nice geweest, want ek is competitive. Maar daai ondervinding om saam met Joshua Malherbe, die regisseur, en Kobus van der Berg en Tim wat die ding vervaardig het saam met Deon Meyer, want Deon, hulle het Scene 23 die regte gekoop van die boek Griekwastad en Tertius toe die skrip geskryf, maar die hele ondervinding, net daai 5 weke om daar te skiet, jy weet, en dis nie Hollywood nie, daar's nie 'n karavaan nie, daar's nie 40 mense wat na jou kyk nie. Jy sit daar op 'n stoel onder 'n boom en jy weet jy Is jou ego gechallenged of is net Nee, glad nie, nee. Jou lekker om 'n bietjie in die, ek wil sê, in die bos te sit? Ja, wel, dis hoe ek begin het. Ek onthou toe ons die Boetie movies gemaak het, die eerste keer toe ek saam met Regard, die tweede keer toe ek saam met Regard gewerk het aan Boetie gaan border toe. Ek onthou die derde of die vierde dag op stel het ek gesê, "Jissie, weet, ou staan die hele dag hier op jou bene. Ek gaan môre my eie kampstoel bring." So en hierdie Griekwastad was dieselfde ding geweest. Daar was nie eens 'n stoel om op te sit nie. So ou het jou eie stoel gebring en ek het maar daar in die kar gaan sit en woorde leen onder 'n boom. Maar net die ondervinding om iets te bou saam met mede Suid-Afrikaners was 'n amazing ondervinding geweest en toe sê ek vir Nadia, my suster, "That's it. Ek van nou af elke jaar soek ek 'n ding. Ek wil terugkom Suid-Afrika toe en ek wil werk spesifiek in Afrikaans en die tweede keuse sal wees so Silverton Siege wat ek 'n Engels sprekende Suid-Afrikaner speel." So and so far so good. Ons het Ludik gedoen laas jaar en nou het ek net Plan B gewrap. So hopelik is daar, wel, daar is daar's twee goed volgende jaar en ons weet nog nie wanneer nie, maar dit gaan gebeur. So sover werk die plan nog uit. Ek is een van daai lucky ouens, 'n ou soort van my hele lewe nog visualize ek 'n ding en sê ek wil daai ding aanpak en daai ding doen en dan gebeur dit. So far so good. Maar kom ons trek daai terug en daai is so 'n belangrike punt. Net so 'n side note. Ek dit is vir my en ek hoop jy beskou dit as 'n kompliment. Kyk, jy het nou oor die jare is jy nou altyd nou die bad guy, maar wat vir myself so Silverton Siege. Yes, jy lyk soos 'n regte SAP speurder. Jy weet, 'n polisieman, jy trek dit, jy pull it off, nee. Ja, nee. Hoe voel jy daaroor dat jy Ek weet nie, dis 'n weird ding. Ek kan dit nie beskryf nie. Jy weet, as jy die teks kry, dan lees jy dit en jy dink, okay, ek kan dit so doen en of ek kan dit miskien so doen en ek wil so lyk, jy weet, ek wil my hare moet so wees of dat of jy verloor of tel bietjie gewig op. Wat ook al jy dink reg is. Maar jy weet eintlik nie, daar's 'n soort van voodoo wat gebeur en dan skielik net as jy daar kom en daai kamera rol en hulle sê aksie en dan gebeur daar een of ander magic ding wat 'n soort van jy, dis Arnold Vosloo die persoon en daai kaptein Langerman wat jy nou speel, daar gebeur een of ander ding en dan smelt die twee saam en dis nie jy nie en dis nie hy nie, dis 'n nuwe ding. En dit word vasgevang op film en partykeer werk dit en partykeer werk dit nie. Ja, ek maar, moet sê ek het, nee, dis regtig, dit is 'n ding wat en ek dink dit is tog wat 'n goeie akteur is. Jy, soos jy sê, daai wêrelde moet merge en maar ja, soos die Engelsman sê, you pull it off. Ek moet bieg. Dit is nogal vir my, want ek kyk so half krities ook daarna. Jy weet, dis so half ek kan nou hoor, ja. Maar anyway. Kom ons gaan terug na die begin toe. So jy het nou die Alberton storie het nie daar begin nie. Kyk, ek weet nou jou ouers, so maar pak 'n bietjie uit in terme van een interessante ding wat ek opgetel het van wat behalwe dat jou ouers in die ek wil sê die akteurs en ons kan 'n bietjie in detail was hierdie ek dink aan 'n travelling salesman, in hierdie geval was 'n travelling movie house, wil ek amper sê, nê. Nee, het nou dorp. So maar waar het alles begin? Vertel ons, waar is jy gebore? Hoe het julle in Alberton opgeëindig? Ek weet jy het in Pretoria geswat. So kom ons gaan terug na die begin toe. Jong, my pa en ma was toneelspelers in daai dae. Daar was nie eintlik 'n filmbedryf nie, so dit letterlik op die verhoog gewerk en Dis nou so trucks en daai wat hulle nou back Ja, nog voor truck. Ja, dit was Johan Nel geselskap was die een groep en kyk, daar was nie televisie in die land nie. So daar was El Debo was 'n ander groep wat hulle saam mee gewerk het en hulle het letterlik gegaan Frederik van Burgers, nee, wat daai usual suspects. Ja, hulle het gegaan van klein dorpie na klein dorpie. Dan sit iemand die Posters op en sê oor 2 weke kom die Johan Nel geselskap of El Debbo en sy groep kom en hulle doen hierdie toneelstuk en Geknakte Riete of wat ook al die ding se naam was. En mense koop kaartjies en dan kom die toneelgroep daar aan en sit hulle scenery en goed op en speel daar vir 2 aande in hierdie klein dorpies. En my pa en ma het mekaar daar ontmoet en verlief geraak en het getrou en toe is my suster gebore. Waar het hulle vandaan gekom? My ma het van die Jamestown area afgekom. Sy's 'n Foster, nie 'n Vosloo nie. En sy het van die Jamestown area afgekom en my pa, hulle klomp het van die Cradock area afgekom. En maar hy was in fact, hy was die oorspronklike toneelspeler en hy het haar gesien een aand, sy en haar familie, die Foster familie, was by 'n toneelstuk en ek het nog steeds die kaartjie, reklamekaartjie, want toe skryf hy vir haar, toe sien hy haar agter die gordyne, hy het agter die gordyne uitgekyk op die verhoog wie is in die audience vanaand en toe sien hy hierdie mooi rooikop vrou en toe skryf hy vir haar nota, "Elke aand speel ek vir iemand en vanaand speel ek vir jou." Jy weet, hi, Dion Vosloo was sy naam. En anyway, toe kry sy die nota en sy herken nog nou, sy sê sy het gedink hy was, weet, verspot en simpel en haar hele familie het gedink hy's hierdie simpel akteur. Maar hy het haar aanhou pursue en 'n paar maande later het hy haar weer gesien op 'n klein dorpie ergens wat sy weer 'n stuk om kyk het en toe het hulle ontmoet en toe ja, toe die romanse gegroei en getrou en eventually is my suster Nadia gebore en sy is so 5 jaar ouer as ek. En toe ek nou daar aankom, toe sê hulle, okay, dis nou bietjie wild om so te toer deur die land met die kinders, want ons moet nou skole kies en sulke dinge. En toe koop my pa klomp projektors en begin toer met films. Want op daai So dit was nou sy segue. Dit was nou sy segue. Ja, so dit is nou, hy gaan nou nog steeds aanhou toer, want hy ken daai wêreld en die karavaan wêreld en reklame maak en kaartjies verkoop by 'n plek. Maar in stede van 'n verhoogstuk nou gaan hulle films wys en toe het ouens al klaar op daai stadium begin films maak soos Ja My Eis en ek kan nou nie onthou nie, daar was 'n, ek onthou van die films, daar was 'n soort van 'n jagter wat films gemaak het van die bos en van bokke skiet en sulke goed. So dit was soort van die voorskou, sou ek nou sê, hierdie ou gaan skiet nou, weet, 'n eland ergens. Ons eie David Attenborough. David. Exactly. Ja, except hulle skiet die goed dood. Ja, daar wil cheer. Jy weet, en dan wys hulle nou die film op hierdie klein dorpie en so aan en so dit het aangegaan vir 'n ruk. Maar toe sê hulle nee, okay, they've got to settle down nou, want ons bly in karavane en hierdie kinders moet skool toe gaan. En toe aanvaar my pa die pos in Uitenhage by 'n inryteater. Ja, good old drive-in theater in Uitenhage in Despatch. En net so buitekant Port Elizabeth. Volkswagen wêreld. Ja, en dit was my eerste memories wat ek goeters kan onthou. Ek onthou die projectionist se naam was Jockey en hy het my kom haal in die aand as ek klaar het, nadat ek klaar gebad het en my pyjamas aan het en dan het ek 'n gown aan, dan het ek my dummy en ons het twee sulke spaniels gehad. 'n Swart en 'n rooi spaniel, dan laai ons, ek en die twee honde, in die DKW en dan gaan stop ons regs langs die projection booth op die inry teater en ons het ook gebly op die perseel. Die huis was reg langs die kafeteria. Ja. En dan gaan sit ek daar en dan kyk ek die movie. Maandag aand, Dinsdag aand, Woensdag aand en dan Donderdag en Vrydag dan sit nou 'n ander movie en dan Saterdag aand sit twee movies. Dis reg. Vrydag en Saterdag aand sit twee films wat nou wys en Sondag. Maar dit was my eerste memories gewees, is om daar te sit in die DKW en die movies te kyk en dan die volgende dag dan ry ek nou fiets oor daai hobbels in die drive-in en dan act ek nou uit wat ek die vorige aand gesien het, of ek nou 'n fireman was of 'n cowboy of wat ook al. En so seker daar is ook 'n saad geplant, maar definitief my ma en pa wat altyd gepraat het by die eettafel van, weet, die toer daar of so aan of van hulle ou vriende wat kom kuier het. En ek het net van die begin af, ek het nie eers gedink daar gaan 'n ander beroep wees nie. Ek het net van begin af geweet ek gaan 'n akteur wees. I'm going to be an actor en ek gaan in die filmwêreld wees en that's that. And in fact ek het Ek onthou ek het 'n moerse fight met my ma gehad in standaard 7, want ek wou toe al uit die skool uit gaan. Ek sê ek kan nou lees en skryf en ek wil nou gaan werk. Jy weet wat jy wil doen. Ek is nou reg om te gaan werk. Toe sê hulle nee, jy moet matriek maak. So en toe suffer ek maar daai laaste paar jare en maak toe matriek klaar en toe gaan ek na die Technikon in Pretoria, want hulle het 'n goeie program gehad op daai stadium. Wanneer het julle toe na Alberton toe? O, wanneer Alberton toe? O, toe is ons weg by die driving na 'n paar jaar. Ek kan nie onthou hoe oud ek was nie, maar ek weet my pa het gewerk en ons het gewerk in uitgewerk in Brits. Ons het daar gebly vir 'n paar jaar, 3 of 4 jaar in Brits. En toe is ons Alberton toe. Ek het een of ander geleentheid daar gekry. En familie van ons was ook daar. My ma se broer was daar en toe is ons soontoe en toe het hulle al twee dae gewerk in Alberton en Johannesburg en ek en Nadia het skool gegaan op Alberton Hoër, ja. Ja. Sure. So daai wêreld, ek het vir jou genoem net, ek dink nou net aan projektors voor die video. Ek dink Sony het die eerste front loader gelaunch daai. Ek praat of 81, maar wat nou altyd gebeur het Kersfees. Dank die Vader, my oom het 'n swembad, so my ma se soutie kant. Haar broer, oom Glenn, hulle het al die jare was daar in Bracken Downs. As a matter of fact, daar was 'n nuwe Afrikaanse laerskool gebou net oor kan die strand. Ons kon nie altyd die R59 gesien het so op 'n afstand, maar in elk geval ons speel daar in die tonnels en in die gras. Maar anyway, dan is ons Kersfees, kom die familie, maar dis nou die sentraalste punt, kom ons by mekaar by oom Glenn hulle en is nou 'n moerse party daar, maar dan het hulle die projektors, dan kyk ons Bud Spencer movies. En ek onthou altyd daar was Bud Spencer movies, chocolates en die koue swembad en wat lemoen. En dit is my Alberton van my gunsteling herinneringe. Elke Sondag in fact het ons dit was soos 'n video shop in daai dae, maar dit was 'n plek wat 'n projektor verhuur het, 'n 16 mm projektor. En jy het hom gehuur en dan huur jy wat ook al se films wat jy wou gehuur het. Ek onthou daar was soos 'n 1 uur short. Dis alles goed wat op televisie gewys het in Amerika of veral Engeland. Maar ek dink die ding se naam was The Persuaders. Met Roger Moore en Tony Curtis voor hy nog Bond ek onthou dit. En Curtis het 'n Ferrari of 'n Jag, een van hulle met 'n Jag en 'n Ferrari. Ek onthou die. Ja. Yes, it was called The Persuaders en jy kan dit gaan sien op YouTube en dit was soort van jy het een of twee van hulle gekry. Dit was jou soort van kort program of kortfilm en dan het jy 'n movie gehuur, of dit nou 'n Bud Spencer ding was of 'n Clint Eastwood western of wat ook al, en dan sit jy daai spoele op die projector en jy wys dit teen 'n wit muur of jy hang 'n laken of wat ook al, maar dit was Sondagmiddag Alberton elke Sondag en dit was dit. En ja, so maar ek onthou Brackenhurst, en Brackenhurst was veral Engels op daai stadium, soos jy sê. En ons wou altyd die Engelsmanne gaan moere in Brackenhurst. Want ons was almal Alberton Hoër. So, Kijk, daar was maar universele landswye fenomena dat die Engelsman moet gemoer word. Ja, nee, hy moet. Sy Engels is moet hy gemoer word. So okay, so toe nou Pretoria Technikon. So wat het jy toe nou hoe daai toe nou, okay, jy het nou matriek gekry. So hoe het jy nou op 'n punt gekom waar jy sê okay, ek sien nou kans om nog 'n bietjie te gaan? Nee, toe wil ek nou gaan audisies doen vir, weet, plekke soos Truk en sulke plekke om my te aanvaar, maar niemand wou gehad het of wou my gesien het of om even om audisie te doen. Hulle sê nee, jy's te jonk, jy's 18 jaar, jy's 17 jaar oud, jy's nou uit die skool uit. Waar het jy studeer? Nee, ek het nie studeer. Ek het nog nooit acting studeer nie. Nee, jy moet eers iets gaan studeer voor ons jou kan huur, Kan weet, jy glo? Of jy 'n agent kan kry of iets. En toe sê ek altyd ek sal Pretoria Technikon try. En toe gaan ek soontoe en ek het gelast. Ek kan nou nie presies onthou nie, maar kom ons sê ek het gelast 7, 8 maande. Is dit? As 'n eerste Het jy jaar. nou genoeg gehad? Ja, toe sê ek okay, baie goeie program en dit was lekker en nice mense ontmoet, onder andere Elsabie Zietsman. En toe sê ek nee, ek is nou klaar. Ek het nou genoeg gestudeer hierso. Ek wil nou gaan audisie doen. En toe gaan doen ek audisie vir Truk. Toe sê ek ek is 'n student by die Technikon en toe aanvaar hulle. Ja, maar jy studeer mos. Ja, ek studeer. Jy Ek het jy nou daai boks, is nie legitimate, waar ja, nie, legitimate drama student en toe gaan doen ek 'n audisie en toe aanvaar hulle my. En toe kry ek onmiddellik 'n job en toe gaan ek nie weer terug Technikon nie. Toe werk ek vir Truk vir 'n jaar. Julle, dit was soos 'n toerende ding, nee, dit was die was hoe die game gewerk het daai tyd. Dis ja, jy het Skoolsetwerke gedoen, wat ook al die boeke was wat die ouens gelees het op skool, het jy 'n soort van 'n kort drama ding gaan doen vir hulle. Hoekom was dit so? Ek weet nie hoekom dit so was nie. Ek weet nie wat die simboses was dat ons Dit nou die moet nou of ja, dit nou maar deel van die jy gaan is nou hanging fruit, wil ek amper sê. Ja, ons ken die storie, so hulle gaan nou seker wil kyk. Ja, kom ons gaan doen 'n visual soort van presentation van hierdie ding wat jy lees, jy weet. En of dit nou Shakespeare was in Engels of in Afrikaans. En toe gaan doen ons dit by skole reg oor die land en dit was great. Dit was 'n ek meen, ek was 18, was 19 jaar oud. Dit was 'n great experience. Wie van die, ek wil sê van, jy het nou vir Elsabe Zietsman genoem. Was daar ouens wat in daai tyd wat bekend, wat ek wil sê daai wêreld? Ja, iemand, ongelukkig is Graham nou dood, maar hy is so jaar of twee terug dood. Hy akteer met die naam van Graham Weir. Ek het hom daar ontmoet en hy was 'n fantastiese akteur en 'n wonderlike verhoog akteur en julle sal definitief sy gesig herken as julle hom sien. Ek het hom daar ontmoet en groot pelle geraak en in feite, ek was so geskok toe hy dood is 'n paar jaar terug, want dis iemand wat ek nog baie graag weer sou wou gesien het. Maar toe direk daarna, terwyl ek gewerk het vir Truk, toe het ek 'n agent gekry en toe stuur sy my vir 'n audisie vir 'n ding met die naam van Meisie van Suidwes. Wat 'n Afrikaanse reeks was wat Regard van der Berg die regie van gedoen het. En toe kry ek die rol as die bad guy daar. En ek onthou, ek was 20 jaar oud, want ek het 21 geraak op stel in Swakopmund. Ja, ons het geskiet in Swakopmund en Ziets was ook in die stuk gewees en toe, ja, toe verjaar ek in Swakopmund en dis my 21ste verjaarsdag en toe voel ek nou moer goed oor die lewe, want dis alles wat ek wou gehad het. Ek wou movies gemaak het en ek's 21, ek's nou mondig. En hier werk ek, ek's op stel en dis amazing. So ja, dit was die eerste, dit was soort van die begin. En daai eerste mylpaal, eerste, ek wil sê dis deurbraak, nee, dis 'n groot voorreg. Hoe het ons, om terug te kom na daai wêreld toe nou van, ek wil sê, die filmindustrie in Suid-Afrika. So is interessant in jou pa se tyd toe dit gewerk het. Nou word daar films geshoot en so aan. Hoe daai wêreld gewerk? Was dit, ek wil sê, hierdie commercials, hoe toe die salarisse gekry, was dit maklik om werk te kry? Het die industrie goed gedoen op daai stadium? Wat was, ek wil sê, 'n snapshot van die Nee, dit was Afrikaanse baie filmindustrie? Dit was natuurlik verskriklik klein geweest en Ster-Kinekor of wie ook al die ouens was op daai stadium het na ouens soos my pa wat nou die goed gaan wys het in stadsale oor die hele land. Eventually in die groot dorpe het hulle begin Afrikaanse films wys en die ouens het goed gemaak. Onder andere Regard en Jana en daai klomp wat voor my was, het gespeel in van hierdie films en Toby Cronje en daai ouens. Ek onthou van 'n Merwe PI van Regard. As ek nou dink, ek dink dit was 85, dit is een vir my. Maar weet, dit was nie lucrative nie. Jy het nie baie geld gemaak nie en ek onthou in fact een van die enigste advies wat my pa ooit vir my gegee het, het nooit vir my advies gegee in terme van die bedryf nie, maar al ding wat hy vir my gesê het, as jy regtig hierdie ding wil doen, moet jy leer om jou geld te spaar, want jy gaan werk vir 2, 3 maande en dan gaan jy nie werk vir 'n jaar nie. En dit was so, dit is so. En ek het dit ten harte geneem en ek het altyd geweet, as ek werk, is dit lekker en 'n ou maak nou geld, maar jy moet nie daai Ferrari gaan koop nie Ek en wil jy sê dit moet nie daai huis gaan dis koop soos jou nie. koffieshop in George in Desember. Ek dink ons baie Transvaalers hulle gat gesien mos, hè, want hulle het nie besef as jy maak net geld 2 maande van die jaar, dan moet jy vir 10 maande Ja, en dis gebeur daar presies niks nie, maar ja. Dis presies so in ons bedryf. Jy werk en is lekker en jy kry 'n vet cheque, maar dan werk jy dalk nie vir 8 maande nie, jy weet. So dan moet jy daai geld laat strek. Maar daar was definitief 'n bedryf toe ek nou begin werk het en veral televisie ook nou daai tyd begin. Daar was eers aanvanklik net features, maar toe begin televisie. Ek kan nie onthou nie, ek glo nie, ek was net as SAUK op daai stadium, maar was nog nie 'n kykNET en sulke dinge nie. Nee, dit was nie. En toe juis na Meisie van Suidwes toe begin ek 'n klomp verhoogwerk doen. Reg oor die land, in Kaapstad en by die Markteater in Johannesburg, en toe bel Regardt en sê hulle het 'n teks. Die ding se naam is Boetie gaan border toe en hy wil hê ek moet dit lees en hy dink ek sal lekker wees vir die hoofrol. Philo Pieterse was die vervaardiger en toe lees ek dit en toe sê ek, "Great, let's go for it. Kom ons maak hierdie movie." En dit het natuurlik alles verander, want die ding was so suksesvol geweest en tot vandag toe, as ek in Suid-Afrika is en hier rondloop, dan mense ken my vir verskillende films of so, en ouens kom na jou toe en weet, iemand noem my Mummy of iemand noem Ma Target of so ding. Maar invariably sal daar een of twee ouens wees wat na jou toe kom en sê, "Luister jy, daai Boetie movies toe ek jonk was, daai was die ultimate movies vir my gewees en ek kon dit vir die familie wys en ons het gelag oor die hele oorlog, soort van grens experience vir ons, wat dit vir ons beteken het en hoe die ouens afgekak het en so aan en so aan," en is iets wat jy kon wys vir jou familie en sê dis hoe dit was, dis hoe die korporaal vir jou geskree het vir 3 maande, jy weet, daai tipe van ding. Ja, So is interessant. Ek dink daai was vir my interessant, is ek het ook weer gaan dink aan daai tye en so aan en tragiese tyd in ons oorlog, maar nou kan ek dink, nommer 1, soveel aanklank wat die ouens gaan vind, is soos jy sê nou op 'n lighartige manier vir die res van die familie en wys wat die realiteite daar nou. Ja, dis die realiteit. Jy was opgeroep geweest, want jy moes gaan. Nog 2 jaar gewees daai. Ja, was 2 jaar. Jy het of gegaan vir die 2 jaar of as jy objected, dan gaan jy tronk toe vir 6. So jy moet nou kies. Dis baie maklik. Jy moet nou kies. Jy moet nou of Ladysmith 5 side toe gaan en, weet, in 'n tent gaan slaap vir 2 jaar of jy moet tronk Of ek dink party manne het net nooit ophou studeer nie. Ja. Of jy moet 'n doktorsgraad gaan 14 jaar of so iets. Ja. Anyway, toe maak ons Maar dit was 'n deurbraak. Daai was 'n deurbraak. Ek dink nie net in Suid-Afrika nie. Dit is hoe so ek wil daai en ek wil nie vooruit hardloop nie. Ek wil daai Hollywood koneksie, daai Amerikaanse geleentheid, wil ek amper sê. Waar het hulle by mekaar uitgekom? Jong, ek het ja, toe doen ons twee van daai Boetie films en die derde ding wat ek vierde ding wat ek saam met Regardt gedoen het, was 'n Engelse weergawe. It was Circles in the Forest, maar dit was die Dalene Matthee Kring in 'n Bosboek. Toe het ons hom ook geskiet en toe het ek gewerk op daai stadium aan 'n paar Hollywood produksies wat hier geskiet het. Hier in, as ek nou sê hier, bedoel ek Suidwes. Ek het 'n ding gemaak, ek kan nou nie eers die titel onthou nie, maar Patrick Swayze was die ster van die film en ek het gewerk aan daai ding, ook 'n bad guy gespeel in die ding vir 'n paar maande en dit was 'n baie nice experience en gepraat met Patrick en 'n akteur met die naam van Brian James wat ook in die ding was. Brian was of ja, hy is nou dood, maar hy was character actor en ook 'n bad guy in honderde films. En hy het soort van my encourage. Hy het gesê, "Hoorie, so as jy ooit wil States toe kom, sal ek jou help en bietjie rondvat en aan mense voorstel in Hollywood en so aan." En dit was soort van my agterkop gewees. Toe sê ek, "Okay, nee, eventually wil ek kom, as ek reg is, sal ek jou laat weet." En het ons kontak gehou en ek dink ek was 28, ek kan nie onthou nie. Ja, daar rond 28. Toe sê ek vir hom, "Okay, ek is nou reg, ek wil oorkom en kyk of ek iets daar kan doen," en ja, toe vat hy my rond en stel my voor aan 'n paar producers en mense en terwyl ek daar is, toe lui die foon en toe's dit Barney Simon, regisseur en skrywer wat veral bekend is in die verhoogwêreld in Suid-Afrika. Hy is toe gevra om 'n stuk te doen in Amerika wat hy al klaar gedoen het by die Markteater die jaar tevore en die ding se naam was Born in the RSA, Born in the Republic of South Africa. En toe sê hy, hy is nog gevra om dit te doen in Chicago en in San Francisco en Berkeley en in Seattle, wat al drie groot theaterdorpe is, en hy weet ek's nou in Amerika en wil ek die stuk daar doen saam met hom. Toe sê ek, "Absoluut, ek het nie agent en ek het nie 'n werk hierso nie. So kom ek doen die play hier saam met jou." En toe gaan doen ons die stuk en toer toe na al daai plekke toe, wat amazing experience was. En dis die eerste keer wat jy in Amerika is? Ja, dis toe nou die eerste keer dat ek daar is en Maar toe ook nou met werk, jy weet, want Ja. toe waai ek nou daar in Hollywood by Brian en almal en sê ek, okay, ek gaan nou hierdie play doen. Ek's nou 'n werkende akteur en ek gaan nou Chicago toe en San Francisco en Seattle toe. En terwyl ons die stuk doen, juis in die Seattle porsie van die stuk, toe ons daar speel vir 2 maande, toe's daar 'n agent van die William Morris Agentskap wat my sien in die stuk en my toe nader na die tyd en sê, hoorie, ek's 'n agent en het jy 'n agent en bla bla bla, wil jy hier werk? Toe sê ek, absoluut, ek wil hier werk. En net daarna toe kontak sy my en sy sê toe vir my, okay, as ek klaar is, dan is daar 'n paar audisies wat sy opgelaai het vir my in Hollywood en as ek afkom, moet ek haar laat weet. En toe kom ek af en doen 'n paar audisies en toe kry ek 'n film, een of twee movies wat skiet in Los Angeles, en toe so 6 maande later het sy 'n audisie vir my en die ding se naam was Hard Target. Van Damme. Ja. En toe gaan doen ek die audisie en kry die job en dit het soort van alles verander vir my in Amerika, in die sin dat die regisseur van daai film was 'n Chinese regisseur gewees op daai stadium. Wel, is 'n Chinese regisseur, maar op daai stadium was hy die mees gesogte of die mees prominente aksieregisseur in die wêreld en sy naam is John Woo en sy films was, veral die Chinese films, was amazing. Ek meen, dit was sulke 7 of 12 of 18 minute aksie set pieces wat daar net is, net non-stop skiet en donder vir 18 Ek wil net minute sê en dis karre wat wat was 'n crash. droomfilm. Ja, dis amazing. Is net is en hy doen hierdie ongelooflike action set pieces wat net nie ophou nie. Dit hou net aan en aan en aan. En dit was sy eerste Amerikaanse film. En die rede hoekom dit belangrik was vir my loopbaan is dat almal in Hollywood het daai film gaan sien. Almal het Hard Target gaan sien, nie oor Jean-Claude nie. Dis oor die director. Dis oor die director, geweet ja. hier kom 'n ding. Ek onthou dit as ek onthou dit pertinent dat hierdie ou is aksie. Ja, nee, hierdie ou, want hy het soort van sy films wat in Hong Kong gemaak is op daai stadium het almal gewys by art houses in Amerika. Jy het dit nie gesien by 'n gewone sien, meer convention. boutique amper. Ja, jy het dit gaan sien by 'n art house. Jy gaan 'n John Woo action movie sien by 'n art house. Jy gaan 'n joint rook en jy gaan daai action movie kyk en dit gaan amazing wees. It's going to just be something that you've never seen. Jy weet, daai tipe van vibe. En anyway, toe speel ek 'n bad guy rol in daai ding. En soos ek sê, almal in Hollywood het daai movie gaan sien en dit het verskriklike deure toe vir my oopgemaak en ja, toe het ek net van movie na movie toe gegaan. Wat is die, jy weet, wat vir my interessant is van jou storie hierso is weer eens, en ek dink dis wat vir my Suid-Afrika spesiaal maak. Ek sê altyd, jy weet, Europa, Engeland is vir my baie merit driven aan die een kant, wat nie 'n slegte ding is nie. Maar nou het jy the computer says no component. In Suid-Afrika is baie verhouding gedrewe. Kom ek kyk of ek jou like en dan kan ons 'n bietjie kyk na die small print en so aan. Ons begin by verhouding. So daai verhouding wat in Namibië begin het om te sê, luister, Brian, kom as jy daar is, nee, dit is vir my interessant weer. Dit lei tot ek so 'n bietjie rondwys, kry die stage job en toe sien die agency jou. So nou my vraag is nou, is verhouding nog steeds krities in Hollywood? Ja, absoluut, ja. Is dit so hoe so okay, ek wil hoor hoe nurture jy daai verhouding sonder dat dit 'n gat kruipery is of daai dodgy parties, en dan die ander ding is hoe die verhouding tussen jou agent en, met ander woorde, hoe kan 'n sterk agent jou next level vat of is al as jy average is, 'n average movie, en dis nie altyd die akteur se skuld, nê. Nee. Jy moet mooi kan kies ook. Hoe groot 'n rol speel jou agent versus die tipe film wat jy in speel en ek wil sê, hoe voer julle vir mekaar af? So dis daai een kant en die ander kant is hoe nurture jy verhoudinge? Ja. Jong, die agent speel 'n belangrike rol in my geval om my te kan raak sien en te sien daar's potensiaal dat hulle geld uit my kan maak, want ultimately that's what it's about. It's show, important word, dis belangrike woord. Business, groter woord. So dit gaan maar oor geld op die einde van die dag en hulle het potensiaal in my gesien, maar nadat die agente die Aanvanklike deure of die audisies vir my gekry het en ek die gelukkig was om die rol te kry en die regte rol te kry wat ek in kan shine. Na dit is dit maar net verhoudinge, want daai ouens wat byvoorbeeld Hard Target gemaak het, Jim Jackson, Sean Daniels, die twee producers van die ding, het 5 jaar na daai film, toe onthou hulle my nog en toe doen hulle Die Mummy. Toe hulle by Universal, ja. Toe hulle by Universal en ek het hulle gesien in Hollywood by die art partytjie of ergens by 'n screening van iets, want dis maar gewoonlik wanneer jy 'n mens, ou kollega sien, as iemand 'n screening het en dan gaan kyk jy die ding en dan sien jy van jou chommies en so aan. En maar toe bel hulle my, toe sê hulle vir my, "Listen, we're doing The Mummy and we want to have you come meet the director, Steve Summers." En toe sê ek, "Wel, wat wil julle hê moet ek speel?" Toe sê hulle, "We want you to be the mummy." En ek onthou ek het op daai stadium gedink, wat 'n donder. Wat gaan julle my nou toedraai? Ja. Julle kan mos nou enigiemand hier. Hoekom wil julle my nou hier as julle my in toiletpapier gaan toedraai? Ek meen, come on guys, what are you doing? Maar anyway, maar dit is ook daai verhouding ding van hulle het my onthou van die vroeë werk en as ek hulle gesien het in die dorp en so aan, hier en daar, en altyd hallo gesê, en toe die regte geleentheid vir hulle en vir my opkom, toe bel hulle my, toe sê hulle, want op daai stadium was Universal, Brendan was natuurlik toe al 'n groot naam, maar Universal Studios het op daai stadium gedink om iemand meer bekend as die, want die mummy rol was prominent en hulle het gedink hulle wil miskien, weet, iemand prominent in daai rol ook sit. En toe sê Sean Daniels en Jim Jackson, nee, hulle dink ek is 'n beter keuse en ek moet die regisseur ontmoet en ek sterk genoeg vir die rol en dit sal 'n beter keuse as om iemand famous daarin te sit. Sit iemand onbekend daarin en wat goed sal wees in die rol, was hulle keuse. Anyway, en toe gaan ontmoet ek, ek onthou daar was nie 'n audisie nie, dit was net 'n meeting gewees. Ek het gery Universal Studios. Ek wil sê it's yours to lose. Ja, basically. Well, ja, yes and no. Jy soort van weet nie en ook en ek het nie geweet nie, want daar was nie 'n teks op daai stadium nie. Ek het net geweet dit gaan 'n moerse groot movie wees, want dis 'n soort van, wat is die woorde, soort van 'n genre, dis in die stal van Universal, is in hulle horror stal. Daar was al op daai stadium, ek dink, al 9 mummy movies gemaak van die eerste Boris Karloff movie in die 30s af. Was daar klomp mummy movies al en dis 'n genre ding wat al jare wys in Amerika en hulle like daai tipe ding, net soos 'n werewolf movie of 'n Dracula movie of wat ook al. So ek het geweet dit gaan 'n groot ding wees en dit gaan 'n groot budget hê en dit gaan wêreldwyd wys en daai tipe van ding. Maar toe, ja, toe sê hulle, "Okay, kom ontmoet Steve," en toe gaan ek vir hierdie meeting en ek onthou die meeting was klomp van die executives van Universal en ek het ingegaan en Steve gesien, die regisseur, en hallo gesê, hy is die skrywer, regisseur. En toe net gechat met Sean en Jim en hulle, "Ouens, how's it? Wat doen julle?" Ja, en ek onthou julle het ons gedrink in New Orleans toe ons Hard Target geskiet het en dit gedoen het en dat gedoen het. En okay, alright. Ja, bel my as julle my wil hê, goodbye, en weg en letterlik toe ek by die huis kom toe, daai selfde dag nog, toe lui die telefoon, toe sê hulle, "Okay, that's it. Steve said you're the guy," en jy het die rol. So ja, dis hoe dit gebeur het, maar dit is daai selfde ding om terug te kom by verhouding. Hulle het my gebel want hulle het gedink ek's reg vir dit en ek gaan nie marakas maak op stel nie, want is ook daai ding van jy wil werk saam met mense wat reg is vir die job. Of dit nou voor of agter die kamera is, maak nie saak nie. Jy wil werk met mense wat competent is en ook wat nie drama gaan bring nie. Jy wil nie ouens wat gaan kom met baggage of dwelmprobleme of sulke dinge nie, want dit kos so baie geld. Dis duisende dollars 'n minuut, jy weet, op 'n filmstel, want daar's 200-300 mense op 'n groot Hollywood movie opstel. En you don't want to waste time. Time is money. So jy wil werk saam met mense wat competent is en wat professioneel is en wat jy weet 'n goeie gesindheid en jy 'n goeie verhouding mee het en wat gaan deliver. So dis hoe ek daai jobs gekry het, is deur die verhoudinge. Maar hulle het my gehuur omdat ek competent is, nie omdat ek hulle chommies is nie. Jy weet, daai tipe van ding. So ja, en dit natuurlik daai film. Ek onthou ek en Brendan, ek vertel altyd die storie van ek en Brendan was in Marokko, Brendan Fraser en En Is dit waar julle primêr geskiet het? Nee, ons het al die eksterieurs daar geskiet, ja, in Noord-Afrika en Marokko. En al die interieurs is geskiet in Shepperton in Engeland. Ja, al die interieurs is daar geskiet. Op al twee, op 1 en 2. En maar ek onthou van een van die exterior shots was ons in Marokko en ek is op so 'n sandduin en daar's 'n windmasjien en die wind waai en die regisseur sê vir my om dit te doen en dat te doen. Brendan is daar op 'n kameel of 'n perd of 'n ding, ek kan nie onthou nie. En hulle skree toe "cut" op 'n stadium en Brendan kyk vir my en ek kyk vir hom en hy sê vir my, "When this movie comes out, we're never going to work again." Want dis weird. Julle het nie konteks wat geen konteks nie, want die regisseur sê vir jou kyk daar, kyk na 9 uur of kyk 10 uur, weet, op die oorlosie en lig jou hande en skree en vloek daai ding of Maar die tegnologie gaan nog inkom, maar jy kan nie sien wat op daai stadium was dit so, was 'n nuwe ding, jy weet, hulle gaan al die goed later inbring en ons dink ons weet wat ons doen. Nee, dis 'n kuns. Ek weet Brendan was daai tyd ook, hy's bekend mos as daai green screen ability, nee. En jy weet, jy dink jy weet wat jy doen, jy hoop jy weet wat jy doen, maar jy weet nie eintlik nie. So 'n soort van jy spring oor hierdie klif en jy hoop jy kan land. En wragtig toe natuurlik is dit net die teenoorgestelde. Ons het nooit opgehou werk na die movie kom nie, want die ding was net so populêr geweest. Was ongelooflik. Tot vandag toe nog die veral daai kinderfilms, veral nie kinderfilms nie, familiefilms. Weet, enige tyd wanneer jy 'n familiefilm doen, het daai ding 'n leeftyd van 30, 40 jaar. Jy weet, mense tot vandag toe kom na my toe en sê, "Ons is gatvol vir jou gesig, want ons 9-jarige seuntjie of dogtertjie kyk daai DVD 4 keer op 'n Saterdag en 2 keer op 'n Sondag," jy weet. So dis nou maar net hoe dit is. So die ouers het dit gekyk toe hulle jonk was en nou kyk hulle kinders dit tipe van ding. Maar weer eens, dit, ek wil sê, krediet aan die film, nee, die feit kinders is ook nie, vandag se kinders is, hulle is picky. Hulle is So dis 'n super kompliment as hulle die ding kyk. Wat het die ek wil vinnig stil staan daar, so interessante ding. Ek wil weer terugkom na die geld, budget en so aan. Ek het gevang een van jou onderhoude wat jy gepraat het van die Actors Guild, die check, die kickback waar winste. Kleer 'n bietjie daai deel in terme van, jy weet, waar jy kan weet, deel in die winste en hoe werk daai ekonomie? Ja, dis een wonderlike ding van 'n akteur of 'n kunstenaar wees in Amerika, veral in die filmbedryf. En die verhoogmense dieselfde ding, want ek is 'n lid van Actors Equity wat verhoogs groep is of 'n verhoogs wat is die Afrikaanse woord? Union, unie, vakbond, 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 ja. So dis hoofsaaklik vir mense op Broadway, want ek het 'n toneelstuk gedoen. 'n Paar toneelstukke gedoen in die States. In fact, toe ek die eerste, die Born in the RSA gedoen het, moes ek die vakbond join. Want as daai catch 22 ding van jy kan nie 'n audisie doen nie tensy jy 'n lid is van die vakbond nie, maar omdat die regisseur my daai stadium wou gehad het vir die rol, toe kry ek 'n rol, maar toe moes ek die vakbond join. En dieselfde ding in Amerika met filmwerk. Daar's 'n unie met die naam van Screen Actors Guild. En Hulle het nou gestrike. Hulle het nou net gestrike en vandag daar, vandag lees ek dat hulle nou die strike gesettle het oor hierdie artificial intelligence. Maar een van my vroeë films wat my agent my daar gekry het, ek dink die naam was The Finishing Touch, I think was what it was called. En toe moes ek onthou ek het $600 betaal om die vakbond te join, Screen Actors Guild. En ek het nie geweet wat dit behels nie. Ek het net geweet jy moet hierdie unie join as jy 'n akteur wil wees. Jy kan nie 'n movie maak en jy kan nie audisie doen as jy nie in hierdie Dis 'n lekker besigheidsmodel. Die vakbond. Anyway, maar hier's die wonderlike ding van SAG en van ons vakbond. Ek is nou 'n absolute vakbond ou. En die wonderlike ding, omdat dit so groot is, ons is oor die, ek weet nie, ek dink as nou 160 000 lede. In SAG, is dit 'n sterk vakbond en hulle negotiate elke 4 of 5 jaar, dan's die kontrak nou op met die producers en die filmstudios, dan negotiate. SAG 'n nuwe kontrak, beter werksure of wat dit ook al mag behels. En een van die dinge wat daar is in die vakbond is dat jy byvoorbeeld goeders het soos medies. As jy jou arm breek, kan jy hospitaal toe gaan. So daar's werklik 'n daai fringe benefit. Ja, dis benefits. Daar's 'n pensioen byvoorbeeld. Hulle vat 'n deel van jou salaris. Ek weet nie presies wat se percentage dit is nie, maar of jy nou $30,000 'n jaar verdien, die akteur wat nou miskien net 'n commercial gaan doen, of jy Tom Cruise is wat $300 miljoen 'n jaar gaan verdien, almal betaal 'n fraksie of 'n percentage van hulle geld. So dis baie demokraties in daai opsig en almal share in die benefits. As jy hospitaal toe gaan, jy breek jou arm of jy het 'n hartaanval of wat jy ook al wil doen, of jy wil tandarts toe gaan of jy het brille nodig of wat ook al, dan betaal die unie vir jou medies. Hulle sit geld vir jou weg, want hulle weet, hulle business model het vir hulle gesê as akteurs so 55 slaan, dan begin hulle minder werk, mans en vrouens, en so jy's geregtig tot 'n pensioen op 55 in Amerika as 'n Screen Actors Guild lid. So daar's daai tangible benefits van akteur wees in Amerika wat daar nie is hier in Suid-Afrika nie. Vandat ek nou weer die werk en ek vertel die ouens daarvan, dan is hulle verskriklik moerig om dit uit te vind, want hulle kan nie glo dat hulle nie kan deel daarin. In die vleis. En dan is daar goeders wat jou agent, dis nou nie net 'n SAG ding nie, Screen Actors Guild ding nie, dis 'n aparte ding, maar jou agent kan vir jou negotiate as jy 'n film doen of 'n televisie ding doen of wat ook al, 'n stuk werk doen, dan kan hulle vir jou negotiate dat jy deel in die profijt van die film. Hulle kan sê, "Okay, betaal Arnold X amount." Ons gewoonlik vat so 'n kleiner salaris, maar die upside, ons deel die risiko nou. Yes. Hulle betaal hom soveel, hy doen die film vir julle vir soveel en as julle julle wins, gewoonlik lees die kontrak, as die film sy kostes teruggemaak het en dit begin nou 'n wins wys, wat ook al die wins is, sê maar nou na elke 10 of 20 miljoen dollar, dan gee julle 'n persentasie aan ons kliënt. En ja, so ek was nou al gelukkig genoeg gewees om in 'n paar groot films te wees en tot vandag toe kry ek wat Screen Actors Guild noem residuals. Ek weet nie wat die Afrikaanse woord is vir residuals nie, maar dit is soos 'n later betaal ding. Ek weet nie hoe om dit te verduidelik nie. Ja, maar as die film populêr is en hy wys 3 uur op televisie in Australië, dan vir een of ander rede, ek weet nie hoe hulle werk met daai algoritme nie, vir een of ander Maar hulle rede tel hom op. Hulle tel hom op en hulle weet en dan kry jy 'n cheque. Ek kry vandag nog geld van natuurlik van die mummy en dan van haar Target en enige Amerikaanse film wat ek nog ooit gedoen het, kry jy 'n checkie, klein of groot, van hierdie movies wat jy 25 jaar terug gedoen het, wat ongelukkig die ouens hier in Suid-Afrika nie kry nie. Jy werk net hier, jy word betaal, jy's 'n kontrakteur en dis klaar. That's it, you walk away. So as die film populêr is of nie, jy deel nie in die profit sharing daarvan nie, maar wat jy wel doen in Amerika. So dis een van die benefits van hulle stelsel daar. Het die hele Netflix streaming phenomena. Jy weet, ek neem aan dit het natuurlik baie ouer flieks 'n nuwe lewe gegee. So hoe werk dit? Is so Netflix skryf 'n cheque vir die Mummy franchise, nou kan hulle hom speel en dan daar kry jy weer jou cheque. Exactly. Ja, dis presies hoe dit werk. Maar die groot voordeel vir my of vir kunstenaars oral oor die wêreld van Netflix, Amazon, wie ook al die ouens is wat nou stream, is dat jy Apple, nee, Apple. Apple, ja, Apple is daar, Disney Plus is That's daar. it, Die that's groot advantage nou van die streamers is dat dit soort van die verhoog of die bioskoop oopgemaak het. Jy kan nou daai bioskoop hê in jou huis en jy kan movies kyk van China, Korea, Indië, Afrika, Suid-Amerika. Ja, soos ek kyk nou Lupin op Netflix. Exactly. Jy weet, ja, Franse bloody film maar of TV, maar dis Exactly. So jy het nou daai kans en ons het laas jaar het ons Ludik gedoen vir Netflix, wat hoofsaaklik is Engels en Afrikaans, maar dis hierdie Afrikaanse Pretoria familie. En daai ding is gesien, ons was top 10 in 17 lande vir 'n paar weke toe hy oopgemaak het, maar in plekke soos Jamaica en in weet, Noorwe, in plekke wat byvoorbeeld nooit die goed sou gesien het nie. Skielik het hulle kans om hierdie weird Afrikaanse reeks te sien en hulle kyk dit en embrace dit en so dis die groot advantage vir my as akteur, is dat jy in al daai markte kan kom en jou ding kan doen en mense kan iets hierso sien van jou huis en jou kultuur en, jy weet, jou land tipe van vibe. So dis die een nice ding van Netflix en van al die streamers, is dat jy hoef nie meer Hollywood te gaan nie. Jy hoef nie meer jong akteur nou te wees en Hollywood te gaan en hoop jy word gecast in 'n Hard Target of 'n ding en mense sien jou raak nie. Jy kan 'n ding hierso doen wat gestream word daar en iemand sien jou daar raak en sê, "Okay, hier daai ou of daai girl wat in daai weird Afrikaanse movie was, hier hulle vir hierdie Hollywood movie." Ja, so in daai opsig is ek wel amper sê dis soos jy nou sê, dis okay, jy het nou 'n kleiner filmindustrie hierso, maar jou kans is werk hard eerder hier om in die fliek te kom want om Kalifornië toe te vlieg en dit van daar af te vat, jy kan dit maar eintlik op jou maag skryf. Ja, dis wat ek vir die ouens sê. En hulle of natuurlik niemand wil dit hoor nie, want hulle sê nee, Dit was glamorous. Jy moet nou eers 'n waiter gaan wees. Ja, jy moet soontoe gaan en eers gaan suffer daar en dan gaan iemand jou ontdek, so Charlize daar, bla bla bla. Maar dit werk nie meer so nie. Ek dink jy moet liewer hierso bly en authentic werk hierso doen. Doen sterk goeie werk hierso wat jou daar in 'n authentic goeie lig kan verteenwoordig en dan as iets spark en mense sien jou raak, dan sal hulle jou hier. Ja. Is om terug te kom na die commercials toe, so Netflix met Ludik, is dit nou 'n tipies Suid-Afrikaans geskied, so Netflix skryf 'n cheque vir die producers, maar dis nou niks, daar's nie winsdeling, nou terug te kom hier op Nee, daar kry 'n salaris en dis die einde van die storie. En dis die einde van die storie daar. Ja. Want dit was nie 'n SAG deal nie. Maar as jy die word ook natuurlik films soos byvoorbeeld Blood Diamond wat ons geskiet het hierso in Suid-Afrika saam Port Shepstone, nee, waar het julle Oral, ja, Port Shepstone, Natal het ons geskiet, Mosambele was oral, Kaapstad, Engeland, ons was oral, hulle was oral, maar ek was hoofsaaklik hier. Maar dit was byvoorbeeld 'n SAG deal. So dis nou net toevallig, dit is net die shoot. Ekskuus om goedkoop hier te shoot, maar dit kom uit Amerika. Ja, dit kom uit Amerika. So jy word daar gehuur om hier te skiet, so dit word outomaties dan 'n SAG deal, so jy sal dan deel in die profit van die ding. Maar ja, dis 'n hele nuwe wêreld met al hierdie streamers en soos ek sê, jy kan 'n wonderlike weird klein movie maak en dit kan deur hulle opgetel word en reg oor die wêreld wys. Iemand sal sit in Tokyo 11 uur op 'n Saterdag aand en kyk op hierdie weird Afrikaanse movie, jy weet, en hulle met hulle subtitles en so aan en so aan. So dis wil sê en vice versa. En vice versa, ja, ons kyk hulle weird goed en hulle wel, ons goed normaal, is dit heel goed weird. Maar kom staan 'n bietjie stil by Ludik en dan wil ek hom, Arnold, ek hom terugtrek na Kaapstad toe en ek dink ek wil sê Little Hollywood wat aan die gebeur is daar. Ek dink veral met die outsourcing net. Ludik in Pretoria, weet ek wil amper sê wat, vertel ons 'n bietjie meer. Interessante goed, snaakse goed. Wat vir my natuurlik so bietjie is snaaks toe ek dit sien. Ek het onmiddellik, ek operate nou in 'n besigheidswêreld hier in Pretoria. So toe ek jou karakter sien en goed, dink ek onmiddellik aan 'n paar regte lewe manne. Ek kan nie name noem nie, maar dit is so half ja, ek sien dit. Ek sien dit. Ek sien die kat in die donker knyp goeters. Ja, ek sien dit. Kat in die donker knyp harde gat. Hardcore besigheidsouens. Ja, nee, Paul en Anna Marie het my genader oor Ludik. Ek het oorspronklik die tekste daarvan gelees en het gesê hulle wil hierdie ding doen en hulle het min geld om dit mee te doen. Ons moet 6 ure skiet en dink ek dit sal moontlik wees en En toe sign ek op, ek wonderlike rol en gesê is alles wat ek soek, speel 'n ou wat 'n harde gat Pretoria besigheidsman is en 'n Afrikaner is en hy juggle al hierdie balle en weet kerk en al daai dinge en familie en besigheid en bla bla bla. 'n Lekker komplekse storie en toe sê Netflix ja, go for it. Ons gee julle die geld om dit te doen en toe kom skiet ons hier in Pretoria en Dit was die eerste vir ons, né, vir Suid-Afrika. Ja. En dit was 'n great experience vir my gewees. Ek het dit absoluut gelove. Dit was so lekker om hier rond te ry in Pretoria en te werk aan hierdie reeks en verskeie plekke te gaan skiet, want dis een nice ding van as jy skiet, jy gaan na plekke wat jy nie gewoonlik na toe sou gaan nie. En ons het hierdie Daan Ludik wêreld create in Waterkloof en al hierdie plekke en dit was regtig 'n lekker ondervinding geweest. Ek het verskriklik lekker gewerk daaraan. En ja, die ding is uit en tot vandag toe nou kom mense na my toe en want is 'n weet is 'n komplekse karakter. Dis nie asof Daan 'n nice ou is, 'n likable ou is nie. Hy is 'n spesifieke ou wat dinge doen vir 'n sekere rede en maar ja, mense kom na my toe en sê, "Jissie, ons het so gelike om 'n Afrikaanse reeks op Netflix te sien en ons like Daan Ludik," en dan dink ek altyd, okay, dis good luck dat julle Daan Ludik like. Ek wil net sê ja, ek weet nie, ja, dis so half, ek weet nie, kom ons dink daaroor vir 'n sekonde. Wat vereenselwig jy presies mee? Ja, hy's 'n tough ou om te like, maar as jy hom like, dan is dit great. En ja, dit was 'n wonderlike ervaring geweest. Dit was regtig lekker en veral toe ek dit nou doen, klaar is daarmee, toe dog ek, okay, that's it. Ek absoluut moet hier wees elke jaar in Suid-Afrika vir 4 of 6 maande in hierdie tipe van werk doen. Jy weet, authentic Suid-Afrikaanse goed. En dit soort van gee my woema en dit laat my goed voel en ja, toe kom juist die ouens praat van verhoudinge, dieselfde ouens wat toe Griekwastad gedoen het 'n paar jaar voor Ludik. Tim Tron en Kobus van der Berg en Dion Meyer en Tertius Kap wat die teks geskryf het en Joshua Malherbe wat die regie gedoen het. Toe sê hulle hulle doen nou 'n reeks, die ding se naam is Plan B. En dis 'n kyknet reeks. En dis soort van 'n caper tipe, weet, Ocean's 11 caper tipe van ding. Sulke ouens wat half dodgy is en mense help om kuns terug te steel of wat ook al jy verloor. My soos die A-team. Ja, exactly. Ja, so boere A-team wat jou gaan help om jou kunswerk terug te kry of juwele of miskien 'n persoon wat missing is of so ietsie. En dat daar 'n lekker rol is vir my daarin. En toe lees ek dit en onmiddellik toe sê ek vir hulle, okay ouens, ek aanvanklik was dit eers 'n ander rol wat hulle aan my gedink het en toe sê ek vir hulle, nee, ek verstaan hoekom julle daai rol vir my aanbied, maar ek sal eerder hierdie ander rol wil speel. En toe sê hulle, great, let's go for it. En toe sit daai hele Griekwastad team wat weer bymekaar kom en 'n heeltemal 'n ander genre maak, want Griekwastad is nou, weet, moord en doodslag en Sê is daai bietjie donker. Ja, is bietjie donker en hierdie ding is heeltemal die teenoorgestelde, 180 grade die ander rigting en lekker fun en ons het hierdie ander wêreld create daar in die Kaap en so hy kom nou volgende jaar uit in 2024, ek dink April, daar rond. So ja man, so ek weet Wat is die ek wil nou net weer met Ludik, jy weet, natuurlik het nou gepraat 17 lande en so aan. So obviously die oë was daar, is daar nou scope legs om Nee, vir nog Ludik sulke goed te doen? Nee, vir Ludik nee. Ek dink dis 'n one and done vir Ludik. Ek weet nie wat volgende is vir miskien dieselfde met Plan B. Dit sal een wees, maar as mense van die ding hou en dit's baie populêr, dan kan 'n ou miskien aangaan. Daar is 'n moontlikheid daarvan, maar dit hang van kykNET af en al daai dinge. Daai ding. Ja, die lekker ding of die ding wat ek nou geleer het oor die jare is die ding wat vir my belangrik is, is die aanvanklike, dis soos 'n courtship, jy weet, jy ontmoet hierdie persoon en dan Raak jy verlief of wat ook al die situasie is, maar dit is so dit is met werk. Jy lees hierdie teks en dan is daar iets wat jou gryp en jy wil dit doen en dan hoor jy, okay, it's real, hulle het nou die geld gekry en iemand het 'n cheque geskryf, ons gaan hierdie ding doen en die vervaardigers gaan dit nou maak en dan het jy 'n vliegtuigkaartjie en dan land jy daar en dan begin jy werk aan die ding en jy kies die kostuum en jy dink aan dit en dat en dat en hoe jy dit gaan speel. Daai ondervinding vir my is die mees belangrikste ding. Yes, dis lekker dat die ding populêr is en dat mense daarvan hou en so aan, maar dis soort van incidental. Die ding maak, die ding bou saam met mense is die ding, that's the thing I get off on. Dis die ding wat lekker is. Dis die ding wat die mees belangrikste is om daar te wees en daai ding te bou. Jy's op stel en jy skiet 'n ding en dit werk miskien nie op daai oomblik nie, maar dan het iemand 'n idee, die klankhou of die focus puller of een van die akteurs of die regisseur of die skrywer of wie ook al sê, hoorie, wat van in stede van links draai daar, draai regs daar, weet, of in stede van dit sê, sê dat en dan skielik dan pap die ding en dan werk dit. Maar jy weet dit nie voordat jy daar is op daai stel nie. Jy weet, jy kan baie keer dan repeteer jy en jy kan weke en weke werk aan die ding maar dit's net as jy daai dag op stel is waar daar daai tipe van, ek sê die hele tyd dis 'n voodoo ding, maar daar's daai weird voodoo ding wat gebeur. Dis 'n synergy, 'n sinergisme, nee, dis waar daai al hierdie breinenergie bymekaar kom en jy pop iets. Julle probeer iets bou, julle werk vir iets op daai oomblik in daai 20 sekondes of daai 2 minute, hang af hoe lank die toneel, daai stukkie toneel is. En baie keer werk dit, jy kry dit in een of twee takes, dis net soos dit geskryf is, dit werk perfek en baie keer werk jy jou gat af en dit kom net nie daar nie, maar dan het jy daai breakthrough en dan teen die einde van die dag dan werk die ding. En dis die ding wat vir my nou die mees belangrikste is daai ondervinding van die ding saam maak, want dit is altyd anders. Elke stel is al anders. Daar's 'n ander dynamic wat gebeur op elke filmstel. Is heeltemal anders as die laaste een. Al is dit dieselfde mense. Pragtig. Is dit heeltemal Is dit hierdie anders, organiese ek wil sê monster. Wat gaan in Kaapstad aan in terme van, ek bedoel, daar was nou weer, ek weet, 'n Netflix reeks wat daar geskiet is wat baie sukses, ek het die ding se naam vergeet. Maar ek weet baie goed word geoutsource al hoe meer, nê, nee, na die Kaap toe. Wat vir my, wel, dit is tweeledig. Ek dink wat ek altyd vir ouens sê, ons South Africa's untapped potential is a white collar factory. Jy weet, so ons het so baie talentie wat ons kan uitvoer. Jy weet, ons moet 'n bietjie werk kry van die Yanks, van die Europeërs, want dit is goedkoper. En by the way, is sommer mooi ook daar. So ek dink daai Hollywood of die studio, ek dink dis 'n baie goeie voorbeeld van wat ek voel ons baie meer van kan hê. Wat sien jy gebeur daaronder? Is dit op pad om ons klein Hollywood te word? Absoluut. Of dalk nee. reeds? Ja nee, dis dalk reeds. Die ouens, die vervaardigers reg oor die wêreld, of hulle nou Duitsers of Franse is wat commercials maak, weet dis goedkoper om te skiet hierso en Die weer speel saam. As dit Januarie is in Parys, wil jy, weet, wil jy advertensie daar skiet of wil jy Stellenbosch toe kom en hom daar skiet? So vir Vir 'n no-brainer. Weet, vir 'n 19 teen 1 of wat ook al die euro nou is. So So dit is goedkoper, dit is mooier. En natuurlik die ander great ding van Suid-Afrika is dat ons locations is so veelsidig. Jy het berge en bosse en olifante en plekke, malls met cappuccinos wat gesofistikeerd is en Porsches en Ferraris en Range Rovers en donkiekarre. Jy het alles en jy het alles in 'n radius van 300 km. As 'n vervaardiger kan jy skiet en letterlik jy hoef nie 2 dae te travel en, weet, 200 mense na 'n ander plek te vlieg nie. Jy het letterlik alles in Kaapstad wat jy ook al wil skiet, of dit nou, soos ek sê, of dit nou berge of strande of gesofistikeerde restaurante of wat ook al. Is alles daar. Alles is daar en jy kan alles skiet. So dit is 'n goedkoop plek om vir hulle om te skiet. En baie van die akteurs maak 'n baie goeie lewe of maak 'n brood en botter lewe deur op die oorseese goed te werk in Kaapstad. Ek het nou gehoor op Plan B van die local akteurs wat daar werk verskriklik baie op Engelse of Amerikaanse goed wat daar skiet. So dit betaal die huispaaiement en want die Afrikaanse goed is nog steeds daar, maar dis maar skaars, jy weet, dis nie die jy kan nie 'n Dis lekker dat die oorseese goed daar is, want dit is net meer werk vir die local ouens tipe van ding, jy weet. Maar ja, nee, Kaapstad is definitief 'n ding en word meer en meer ontdek en ongelukkig die ding wat dit al ding wat Kaapstad nie het nie, hulle het nou natuurlik Cape Town Film Studios, maar hulle het net die een. Dis 'n groot filmstudio en as ek nou sê 'n filmstudio, praat ek eintlik van 'n groot warehouse. Dis 'n moerse groot 3 of 4 rugbyveld warehouse waar jy in kan skiet en hoekom dit belangrik is. Dis soos Elstree Studios byvoorbeeld. So. Ja. Die rede hoekom dit belangrik is en ons nog een of twee sulke groot studios wil hê in die Kaap, veral of even hier in Johannesburg of waar ook al. Die rede hoekom dit belangrik is, is die grootste Hollywood film, sê nou maar iets soos Die Mummy of die Mission Impossibles of daai goed, gaan altyd in Engeland of in Amerika skiet, want hulle het daai groot sound stages. En hoekom daai groot sound stages belangrik is, is jy kan hele wêreld skep in daai sound stage en jy is heeltemal onafhanklik van die weer. Dit kan reën of haal of son skyn, dit maak nie saak nie. Jy kan hierdie grot wêreld skiet of hierdie mummy wêreld of hierdie James Bond wêreld kan jy skiet binne in daai studio vir 3 of 4 maande. En because time is money. Kan nie bekostig om tot stilstand te kom. Nee, jy kan nie. Jy kan dit beheer. Jy kan die weer beheer binne in daai soundstage, maar die groot films het, weet, sewe verdieping hoog gebou nodig en het drie rugbyvelde nodig, jy weet, vir 'n car chase of wat hulle ook al binne in daai wêreld wil doen. En ongelukkig het ons nou net die een groot een daar, maar hopelik gaan hulle nog bou en dan sal meer en meer ouens kom, want as jy vir hulle kan sê, jy kyk, julle kan interieur skiet in hierdie sound stages en dan kan julle al die exterieurs kan julle gaan skiet op waar ook al, Tafelberg of op die strand binne 3 ure radius is jy gesorg. Dis daar enigiets, ja, ons kan lyk soos New York as jy wil. So dan sal die groot budget goed kom en dit sal natuurlik even beter wees vir die local ouens, vir crew mense, props mense, wardrobe mense, want daar werk baie, weet, vir elke jy sien 'n akteur op die skerm of, weet, drie of vier mense voor die kamera, maar agter daai kamera is daar 20, 30, 40, 50 mense wat trokke dryf. Presies, hierdie supply chain. Dis 'n hele supply chain. Ek meen die grimeringsmense is drie of vier mense. Caterer. Caterer, jy weet, wat klomp mense moet voer opstel twee of drie keer 'n dag. So dis die even groter deel agter die kamera as voor die kamera. So hoe groter die budgets is en hoe meer 'n deel ons van dit kan kry, sal dit nog even beter wees vir die ouens in die Kaap. En ek weet natuurlik die advertensie-industrie in Europa is baie baie happy om hier te kom skiet. So dis ook 'n brood en botter ding vir die ouens daar. Ja. Ek wil 'n bietjie terug gaan na die huis. Santa Monica. Vertel ons 'n bietjie, jy weet, jou vrou, waar het julle ontmoet? Wat doen sy? Hoe's die lewe daar? Jy weet, ek wil amper sê wat gebeur hier staan Maandagoggend op. Jy weet, hoe lyk 'n week in the life of? Jessie jong, dis eintlik maar dis moeilik om oor te praat, want daar's eintlik niks om te sê nie. Dis eintlik 'n verskriklike boring. Proe jou koffie nie lekkerder nie? Ja, nee, ek doen eintlik bitter min daarso en dis moeilik om te sê wat jy doen as jy bitter min doen. Ek staan op in die oggend 5uur en gaan stap die hond op die strand tipe van ding en lees die koerant en later in die dag gaan lunch ek saam met vriende en daai tipe van ding en Hoe is die weer? Wat is Santa Monica? Weer is Is dit 'n Durban? Is dit 'n Nee. Kaapstad? Wat is dit? Dit is 'n Kaapstad weer, is 'n Mediterranean tipe van weer en so dit reën in die winter en is droog in die somer. Kyk, dis maar aanvanklik hoekom Hollywood daar begin het, want dit is 'n woestyn. California is Semi-desert en dit reën baie baie min. Dit reën Desember tot Februarie is daar reënval en dis baie min. Ons werk nou in duime daar, maar ek dink ons annual reënval daar is so tussen 11 en 16 duim. So is baie min. Ja, is baie baie min. So dis hoekom die ouens al in die 20 daar kom films maak het, want daar het nie gereën nie. Hulle was nie dependent aan weer nie. Hulle kon skiet. Hey, man. Jy kon 60 dae aan mekaar skiet en dit gaan nie reën nie. Is okay. So dis Ekskuus, ek van jou rede. Arnold, ek het op die vliegtuig begin van die jaar het ek 'n dokumentêr oor, wie was dit, gekyk. Is een van die Italiaanse skoen. O, yes. Oh, yes. Nou die naam, nou, Ferragamo. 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 Maar toe sê hulle dat Hollywood was in wat's daar, Santa Barbara gewees. Yes, Santa Toe sê hulle toe Santa iets het gebeur en toe beklei die manne en toe sê hulle die domste ding wat Santa Barbara ooit kon doen. Hulle het geskiet daar, want dit is so uur noord van Los Angeles itself. Hulle het geskiet daar en toe dan iets gebeur. Ek kan ook nie onthou nie, was maracas of iets, maar toe is almal terug Hollywood toe. Maar ja, die aanvanklike rede is dis die weer. Jy kon skiet daar vir maande en weke aan een en jy sou nie probleme gehad het met die weer nie. So ja, dis baie lekker. Santa Monica is 'n kusdorp of is die kusdeel van Los Angeles. Dis soort van soos die wat is dit? Seepunt, Kampsbaai van Kaapstad. Is dit surferdoederig of is dit meer Nee, ja, dit is nee, Clifton wil ek amper sê. Ja, dit is surfer, maar surfer is meer 'n bietjie noord in Malibu itself. Dis so 20 minute noord van daar is meer die Malibu break. Dis waar al die surfers gaan zol rook en dan gaan vang hulle die branders daar. Daar's nie 'n lekker bekende surf break of, weet, 'n famous surf break in Santa Monica nie. Maar nee, dis rustig, is rustig daar en Sylvia wat ek mee getroud is werk vir Ernst Young, die groot Ja, accounting firm. Accounting firm, wat is die woord? Boekhouersfirma, is dit die woord? Wat is 'n accountant in Afrika? Rekenmeester. Rekenmeestersfirma. Firma, ja. Yes, Ja. So ja, lewe is goed daar in Santa Monica, maar ek is nou vasbeslote om meer tyd hierso te spandeer. So waar hierso weet ek nie. Ek was nou net saam met my suster op so 'n roadtrip na Plan B, het ons gery in die Weskus. Langebaan en Paternoster en Ek dit het ontplof ook daar, né? Ja, absoluut ontplof daar, want ons wil nou op 'n stadium wil ons waai uit Alberton uit en iets daaronder eers gaan koop, maar ons ken dit nie goed genoeg nie, want ons is die hard Transvaalers. Ons weet nie waar om te koop daar of waar ou daar gaan bly nie. So en toe Kobus van der Berg vir my gesê ek moet gaan uit Kleinmond gaan uitcheck. Dis hy. Hy hou baie van Kleinmond en toe het ek bietjie daar gaan kuier en dit is wonderlik. So het was lekker, ons was na Hemel en Aarde Vallei, ons was Greyton toe, al daai klein dorpies. So daar's baie mooi plekke. En ek en my suster wil nou volgende jaar Februarie waar ons nou George en Sedgefield en Knysna gaan kyk. En so al wat ek kan sê is ons wil 'n plek koop tussen Langebaan en PE. Op die stadium is dit die goal. Ek is bevooroordeel, maar ons het nou ek een van my fringe benefits met jy nou my vrou Christa ontmoet. Haar pa het groot geword in Mossel Bay. So hy back in the day koop hy sy familiehuis terug in Hartenbos, min wetend dit gaan die boere Bahamas word. Sê 'n Nataler vir my nou die jaardag die boere in daai Hartenbos, George natuurlik. George is jou supercommuters, né? Dis ouens wat ag, ek wil nie verveetlik of ek nou George toerisme salesman is. Maar die ouens los die familie daaronder en selfs Hartenbos toe waar jy hierdie natuurlik baie Afrikaans, maar jy het hierdie vakansiedorpie gehad wat nie meer is nie. Die families bly daar, die mans vlieg op vir 3 dae vinnig werk hier bo en gaan na supercommuters, want dit is 2 ure, jy weet, jy vlieg op. So daai wêreld is, en natuurlik Mosselbaai, die tweede beste weer in die wêreld na Hawaii. Second most moderate. Ja. So nou dis een plek wat ons ook wil gaan sien, want dis ook 'n contender, is Mosselbaai. Ek ken dit glad nie. Ek was nog nooit in my lewe daar nie. So ek sien jou daar sien, dan kan jy my dop kom. Ja, ek sal graag, jy weet. Ja, maar ek wil sê ons Transvaalers, die Vrystaaters, ons het mos nou maar in Margate uitgehang en Bongo goed, nee, dit was Yes, ja, ek kon onthou toe ek klein was, ons was altyd Natal toe gewees. Ons in die King Edward Hotel gaan bly daar op die strand en vir 4 of 5 dae, en dit was soort van die vakansie gewees. Dit was lekker, daai Natal, daai Durban promenade. Maar ja, so dit sal lekker wees om, want my suster is ook nou 66, Nadia. En sy is nou afgetree en sy wil haar onder 'n plek gaan kry, so sy sal kies. En ja, dan sal ek daar wees vir 'n paar maande van die jaar en ergens werk, of dit nou Johannesburg is of die Kaap of Vrystaat of Hopefield of waar ook al skiet. Dis die goal, is vir my om in Suid-Afrika te wees vir 'n least 6 maande 'n jaar, verkieslik in die somer, en te werk hierso aan reg Suid-Afrikaanse films, en dan is dit Junie, as dit bietjie koud raak, dan vlieg 'n ou Spanje toe of terug Santa Monica toe of enige plek in die noordelike halfrond waar dit warm is. Ja. Hoor jy, ek wil vinnig, ek wil in die pylfak. Ek wil bietjie by jou hoor. Jy en jou sussie is close, nee, dis vir my baie interessant. Ek wil sê, obviously, dit klink so, nee. Dit al die jare so gewees. Al die jare, nee, al die jare is ons close. Sy's soos ek sê 5, 6 jaar ouer as ek en Is jy nog steeds kleinboet? Ek is definitief kleinboet. Ja, nee, sy klap my rond en sê my reguit as ek droog maak en ja, ons was nog net altyd close geweest. Ek onthou toe ek jonk was, as ek nou sê kom ons sê ek is 13, 14 gewees, dan onthou ek het sy vir my pa en ma gesê sy gaan nou saam met haar vriendinne en hulle boyfriends en almal, hulle gaan nou Hillbrow toe en hulle gaan 'n show kyk of iets en dan gaan hulle miskien daarna dans by 'n klub en kan Arnold saamkom, en dan ja, dit is heeltemal fyn. En ek onthou ek was jonk, jonk, jonk en dan gaan ek saam met haar chommies, is almal 20, 21 en ek's 13, 14, en dan gaan sien ek hierdie amazing shows of musiek of wie ook al hier kom toer het, en dan gaan ons na 'n klub toe en ek weet ek tussen hulle tafel in die bar hardloop om vir hulle almal drankies te kry. En dan dans ek saam met hulle en dit was, ja, dit was great geweest. Kyk, dis natuurlik klein Europa geweest. Ja. Nee, dit was 'n fantastiese. Ja, ons gaan 11:30 gaan ry ons eers uit Alberton uit, dan gaan jy Café de Paris toe en jy gaan drink cappuccino en eet kaaskoek en speel backgammon, en dan 2 uur Sondagoggend dan gaan jy La Poupée of Bella Napoli of al hierdie clubs toe en dan gaan dans jy tot 6, 7 uur Sondagoggend. Jy stap uit en dis daglig. Dan gaan jy Fontana toe en dan gaan eet jy hoender op die sypaadjie. En dan gaan ons Vaaldam toe en gaan ski agter 'n boot vir 5 of 6 ure en dan gaan paas almal uit. En dit het ek al begin doen op 13. So maar dis te danke aan my suster. En nie willig goed of lelike goed nie. Ek het nooit begin drink of daai tipe van ding. Ek was eintlik nooit 'n drank of dagga ou tot ek in my 30's was nie. So ek was 'n laat lammetjie. So, maar dis Hollywood se skuld. Dis Hollywood se skuld, ja. Jy was onskuldig. Ja, ek was Toe Hollywood was jou 'n weet onskuldige Afrikaner tot ek my vasgeloop het daar in Hollywood, ja. Nee, maar nou daai juist nou dagga rook en ek natuurlik vandag is dit nou nie eers meer, jy weet, die CBD en what have you. Wat is jou fiksheidsregime en kos? Want ek het nou juis, en ek moet jou komplimenteer, jy weet, daar op Ludik en so aan, jy's fit. Jy's fit. Jy weet, wat doen jy? Jy gaan stap nou met die honde en so aan, maar wat eet jy? Wat oefen jy? Ek sou Of het jy net goeie gene? Ek sou sê ek het goeie gene en ek rook goeie dagga. Nee, ek joke. Nee, ek's lucky, ek's Wat is lucky. die handelsmerk? Ek het net gou 'n nota. Ja. Nee, ek's lucky. Jy weet, ek's lank, ek is 6 voet, ek's 1.8, wat is dit, 1.84 meter lank. So ek is lank en maerig. Wat al klaar 'n soort van 'n genetiese gift is, want dis dit lyk goed op skerm. En toe ek nou natuurlik jonger was, goed soos die Mummy en daai tipe van ding, as 'n ou weet jy moet jou hemp uittrek, dan sal ek gym toe gaan, maar ek fucking haat die gym. Ek like glad nie om gym toe te gaan nie. Is nie my ding nie. Die hele gym ding vandat ek jonk is voel so half so artifisieel vir my. Ek weet nie, ek like dit net glad nie. Ek sal eerder gaan gras sny of iets sonder 'n hemp om bruin te word, jy weet, of om fiks te word of iets. So nee, ek loop. Ek like om te loop. Ek hou daarvan om te loop en alles in moderasie. En ook afhangende van die rol wat jy speel, as jy nou weet jy moet bietjie gewig verloor of optel of so, en dan sal ek, of dan in die ou dae, dan sou ek aan weights geraak het of so aan, maar nou die lekker ding van 60 is, 61 is of word, is dat die kans dat ek my hemp uit moet trek op film is nul. So dit maak nou nie meer saak nie. Daai vanity is nou nie meer daar nie of is nou nie meer so belangrik nie, maar dit hang maar af van die rol. Jy weet, dit hang maar af van die rol. Maar ek hou daarvan. Ek hou verskriklik daarvan om te gaan stap. Ek sal na ontbyt in die oggende, as ek nie werk nie, sal ek gaan loop vir 'n uur en 'n half of 2 ure en dan vat ek die res van die dag af en lê in die bed en lees boek. Braai jy daar? Hoe lyk die pelle daar? Is daar Suid-Afrikaners net? Weet jy nie, daar's bloody baie Suid-Afrikaners, veral suid van Los Angeles in San Diego. Is La Jolla is 'n voorstad van San Diego en dit is as jy loop in die straat daar, dan hoor jy Suid-Afrikaanse aksente. Ja. Maar jy weet, snaaks genoeg, in al die jare wat ek nou daar is, ek was by 'n paar braais gewees, veral in die vroeë jare, maar een ding wat ek gevind het as jy gaan braai daar by Suid-Afrikaners, en die rede hoekom ek seker opgehou gaan het, is dat almal die heeltyd gestaan het om die braai en gecomplain het oor Suid-Afrika. En dit het my net gatvol gemaak op 'n stadium. Is like, jy sien, ouens, okay, ek wil nou nie hier kom en hoor hoe sleg dinge is in Suid-Afrika nie. I don't want to hear it. I'm just not interested. Ek wil dit nie hoor nie. Kom ons praat oor iets anders. So of hulle staan rond en praat oor die feit hoe verskriklik hulle dit mis. Which is even worse. Ek wou sê almal staan en huil daar om die Ja, sê dis of so erg daar en hulle is so bly om weg te wees, of Jesus, hulle mis dit so, hulle kan nie wag om volgende maand terug te gaan, jy weet. So come on. So ja. Nee, ek het 'n paar goeie Amerikaanse pals daar en ek ry veral baie motorfiets daar. Juis weer eens oor die weer so amazing is. Jy kan lekker gaan ry daar en die weer is nie 'n ding nie. Maar snaaks genoeg, nee, daar's baie min Suid-Afrikaanse braai geleenthede, at least vir my. Ek het nooit daai groep ontmoet nie. En ook natuurlik as mens iemand ontmoet daar, soos wat ek my vrou daar ontmoet het wat gebore is daar, dan trou jy onmiddellik in daai vriendekring in van jou vrou. Daar's anties en oumas en tannies en ooms en almal wat verjaarsdae het en troues en Soos jy default Amerikaans of Ja, jy default in daai ding in en jy gaan nou Saterdag soontoe. It's just happening. You have no choice. You're just doing this. En so ek het maar baie min Suid-Afrikaanse vriende daar, maar elke naweek bel terug Suid-Afrika toe en bel my suster eenmaal 'n week en kry die rapport van wat hier aangaan en nie aangaan nie. Ja. En hierso? Kan jy hierso, het jy ou buddies, is 'n Yes, nee, ek het ou buddies hier, selfs nog ou skoolvriende van my wat ek so nou en dan sien. Ja, dis great. Dis so lekker. En eventually as ons nou op 'n plek besluit het tussen Langebaan en PE, dan sal ons nou daar begin mense host en vakansie hou en iets daar bou, jy weet, 'n soort van waar mense at least weet waar ek is vir hierdie paar maande van die jaar, dan kan hulle kom kuier tipe van ding. Want op hierdie stadium het ek net teruggekom vir werk en dit kan enige tyd van die jaar wees. So dan gewoonlik bel ek mense en sê, "Hey, ek is hier so in die dorp en kan ek julle sien?" en daai tipe van ding. Maar soos ek sê, as mens nou eers 'n hartsplek gaan kry ergens daar, dan sal ek 'n lewe daar bou en dan weet mense waar ek is en dan kan hulle kom kuier en ons kan braai. Yes. Wel, is musiek, dink ek, vir die ouens se ore. Dis heerlik dat jy gekies het en die behoefte het om terug te wees. Jy weet, en ek dink wat my regtig beïndruk. Ek sê altyd vir ouens ek is onbeskaamdlik Afrikaans anti-niks nie. En jy moet my nie probeer laat skuldig voel omdat ek sê ek is onbeskaamdlik Afrikaans nie. Ek stem Maar jy saam. strike my ook as daai ou. Ja, nee, ek stem Onbeskaamdlik saam. Afrikaans anti-niks nie. Ja, absolutely. No, I'm happy to wear that T-shirt. Ja. Dalk is 'n T-shirt laat maak, nee hoor nie. Ja, nee, julle moet. In fact, julle moet dit maak en julle moet dit merchandise. Want dis die een ding wat daai Amerikaners my geleer het. Jy moet Jy sit shit op 'n koppie, 'n T-shirt, 'n verkoop hoed, hom. Ja, jy moet pen. Jy moet hom verkoop. Ja, in fact ek het iemand ergens gesien met 'n trots Afrikaanse T-shirt. Tog myself, ek seker dit begin ergens om 'n braai en toe sê iemand, "Kom ons sit dit op 'n T-shirt," en daai ou is nou afgetree ergens. Ons het 'n Mosselbaai. interessante handelsmerk, ek sê na die tyd vertel van een van hulle in die landbou wat met 'n hond te maak het, maar nietemin. Arnold, verskriklik dankie. Dit was heerlik om met jou te gesels. Alle sterkte. Ek wil sê ja, gaan kyk nou maar daarvan. Onthou net, daai Weskus lot is klomp WP ondersteuners wat en hulle eet nie mieliepap nie. My pa het dit vir my. Hy altyd dan ouens aan die Wes-Kaap eet nie mieliepap nie. Wat bedoel pa eet nie mielie? Hulle moere. Jy weet, so ek wil sê, jy weet, kom daai kant toe, kom weer George se kant toe, maar ag, is musiek vir my ore, vir ons ore, dat ons jou 'n bietjie meer gaan sien hier so in die land en alle sterkte. Ek glo dit sal goed gaan. Cool man, baie baie dankie en dankie vir al jou ondersteuning vir die mense daar buite wat hierdie weird movies kyk wat ek maak hierdie jare, en as julle my sien in die mall en julle kom sê my wat julle daarvan dink, baie dankie.